In hierdie week se episode van Pieter Nou Gesels, gesels ek met Ivy Mainchess wat die groot gees en beweging is agter Artspace, wat in die Maritieme Museum van Mosselbaai plaasvind. En dit is waar ek Pieter Nou se blom en elke vrou uiteindelik gaan bekendstel. Ek is baie opgewonde. Die 11de Junie gebeur dit, so ons vat jou so 'n bietjie agter die skerms na die mense toe wat hierdie wonderlike platform skep waar 'n produksie se stuk bekendgestel kan word. En dan doen ek so 'n bietjie agter die skerms bemarking ook van hoe ons opnames gedoen het van dit. Van die musiek, so klein teasertjie daarvan, van wat ons opgeneem het speciaal vir die reeks Pieter Nou Gesels wat vir jou Afrikaans opgeneem word. En ook daarvoor speel ek 'n klein advertensie vir julle vir dit, om vir julle meer informatie te gee. Nou ja, ons weeklikse geselsies gaan aan, maar ons het ook op hulle bestelling 13 episodes van baie besonderse weergawe van die program opgeneem, wat die 1 Junie bekendgestel word. Kom loer in Vrydag om 12, wanneer ons meer oor al die dinge praat.